na Roomfie toe. Nou ons beoog, dit sal ons so 5-6 ure vat. En dan word die bokke afgelaai. Van Roomfie af vat ons nou 'n teerpad af Mzuzu toe. En dis waar die kwarantynehokke is. Nou, dan sal ons die bokke daar wakker maak. Die bloed sal getrek word terwyl die bokke onder is. Die bokke sal geïdentifiseer word met oorplaatjies. En daar het ons ook in daai hokke so 4 kampe wat so elke groep, daar sal omtrent so 26 tot 28 bokke op 'n kamp wees. Hier in die suide gaan ons met vangkrale bou. Vangkrale vang, dis die gewone wildboumas. Ons sal, daar is ons praktiese probleem dat mense geweldige hoë bome het. Hoë mopani en ook ander tipes. Maar ons het so 'n bietjie 'n probleem daar dalk dat die diere sal wil vassteek onder die bome en nie in die krale wil gejaag word nie. Maar daai bokke sal in die krale gejaag word en dan in die trokke gelaai word. Ons sal net horingpype en goed aansit. Ons sal hulle dan net 'n kalmeermiddel gee. En dan hulle opry hierdie 250 km hier na Lilongwe toe. Ek dink die groot sukses van so 'n operasie is onder andere om die regte span ouens te hê. En ek het met my vorige operasie ook baie goeie ouens gehad. Ek het weens verskeie redes hierdie keer 'n ander span wat ek dink top ouens is. Dirk Albers is die vlienier. Dirk het baie ondervinding. Ek en Dirk kom al 'n baie lank pad saam, van ek dink 87 af. Het Dirk al baie kere vir my gehelp om met gewone boumas wild te vang. En vandat ek kommersieel wild begin pyl het, as 'n vangmetode het Dirk maar altyd vir my gevlieg. Hier en daar moes ek gebruik maak van ander ouens, maar as ek kon kies het ek maar vir ou Dirk gebruik. Dirk het al geweldig baie ondervinding. Hy kan nou vir ons miskien net sê hoeveel ondervinding hy het. Onder andere het Dirk hierdie goeie boek ook geskryf van wildvang. Ek dink enige ou wat nog nie die boek gesien het nie, kan gerus 'n plan maak om wel in die bladsye rond te blaai. Want dit sal vir die beginner en vir die ou wat dink hy het ondervinding miskien baie kan leer. Hierdie is toevallig van die bokke, hartebees wat ons met 'n Robinson gepyl het in die Noord-Kaap. En toevallig hierdie is ook op dieselfde plaas 'n swart wildebees gewees. Ek dink Dirk, jy moet maar vir ons miskien bietjie vertel. Jy kan so 'n bietjie van die boek ook vertel, die besonderhede daar, en dan vir ons miskien net sê hoekom ons 'n Jet Ranger moes bring en nie 'n US 300 soos laas nie. En dan van jou ondervinding met vleere en so. Ja, oké, Johan, ek het hierdie boek geskryf basies maar net om vir ander mense tot hulp te wees wat ook in die wildbedryf wil ingaan of reeds daar is. Ek het probeer om al my ondervinding nou op 'n praktiese manier bymekaar te bring. En soos wat ek dikwels al gesê het, as ek nou maar so 'n boek gehad het toe ek begin het in 1974 met wildvang, dan sou dit seker baie beter met my gegaan het, maar nou is dit hierso. En ten opsigte van die boek wil ek ook net graag aanhaal 'n paragraaf wat hier staan op bladsy 17, omdat ek dink dit gepas is ten opsigte van hierdie operasie wat ons aan die vooraand nou is om te begin. Dit lees so: As the darting of antelope on a commercial scale is a relatively new field, I would like to mention the pioneering work done in this regard by Dr. Johan Kriek of Kimberley. His inputs have helped to put the darting of antelope on a large scale on a sound basis. As a result of this, I would not be surprised if commercial darting becomes big business in the future.
Nou hierdie is daarom nou 'n rukkie terug al geskryf en sedertdien het daar nou baie dinge ontwikkel tot op die punt waar ons nou staan voor hierdie operasie wat sekerlik nie kan vergelyk met enigiets wat al tevore gedoen is nie. Ek dink selfs in vergelyking met die operasie wat julle 3 jaar terug gedoen het, dis daarom 'n baie groter, moeiliker tipe van operasie hierdie. Soveel so dat ons ongelukkig nie van dieselfde helikopter kan gebruik maak wat laas gebruik is nie. Die hoë hoogtes by Nika gaan ongelukkig die gevolg hê dat ons moet 'n groot masjien hê ingeval ons die bokke moet optel. Ons weet nog nie verseker of dit sal nodig wees nie, maar ons moes daarvoor voorsiening gemaak het. Die helikopter wat ons sal gebruik is 'n Jet Ranger Merk 3, reeds ook omdat die Merk 3 bietjie meer krag het as die Merk 2. So ons moes probeer aan al die moontlikhede dink vooruit en dan daarvoor voorsiening maak. So die helikopter is toegerus om bokke te kan optel. Ons het sover as wat ons kon al die moontlikhede probeer aandink en soos wat die tyd aangaan nou sal ons sien of ons reg opgetree het en reg beplan het daar. Dirk, hoekom kan 'n piston nie daar vlieg nie? Oor die algemeen is die piston tipe helikoptertjies kleiner. Dit is nou maar so dat as jy kyk na 'n 5-sitplek masjien in grootte, dan is hulle geneig om liewer turbine met motors te gebruik, omdat hulle meer krag kan lewer vir hulle gewig. En die enigste ander alternatief, as jy sou 'n kleiner masjienkie gebruik, is as hy 'n turbo aanjaer het, wat dan vir jou 'n kraglewering gee dan tot op hoër vlakke. Maar ten spyte daarvan, die masjiene wat beskikbaar is, al het hulle dan so aanjaer, sal nogtans nie kan 'n groot bok oplaai soos wat ons beoog wat nodig sal wees nie. Dirk, en vertel ons bietjie van jou helikopter ondervinding. Watter helikopters het jy? Jy het omtrent 10 verskillende helikopters op jou lisensie, né? Ja, ek het so oor die jare daarom nou 'n hele paar al gevlieg. Wat miskien van groter belang is dat ek het al met 5 verskillende tipes wildvang gedoen. En ek glo dat onder die omstandighede met die operasie wat ons nou doen, het ons die regte masjien vir die taak. En jy het baie ondervinding met die Jet Ranger ook, né? Ja, nee, dit is maar die masjien wat ook die meeste gebruik word vir die algemene tipes vlieg wat 'n mens kry in die Republiek, het sy lugfotografie of net gewone vlieg van A na B. Die masjien het homself al bewys. Dit was natuurlik ook 'n argument dat ons moet 'n masjien hê waarvan die onderdele redelik bekombaar is, aangesien ons so ver is hier van die groot sentra. So al hierdie faktore moes ons in aanmerking geneem het by die kies van die helikopter wat ons gaan gebruik. Dirk, en jou wildondervinding, jy het mos 'n klompie ure agter die blad. Ja, op wildvang, as ek nou kyk, ek het begin vlieg in 1967, maar ek het met wildvang begin in omtrent 1974. En as ek nou moes kyk net na ure op wildvang self, dan sou dit darm seker hier by die 3.500 ure wees wat ek op wildvang gedoen het. Ja, nee, dis darm regtig 'n klompie ure. Dirk, die bietjie terug te kom na die operasie, die praktiese probleme wat jy sien in Louwondy. Jy was nog nie self in Louwondy nie, maar ek kan vir jou verseker die bome is baie hoog daar. Wat se probleme sien jy? Die probleme wat ons kan ondervind met hoë bome is as die bokke traag is om te beweeg vir die helikopter. As ons vind dat hulle wil nie graag uit die digte bos of die hoë bome kom nie, dan kan ons 'n probleempie hê, maar daarvoor het ons nou voorsiening gemaak in terme van die motorfiets, wat as dit nodig is sal help om op die grond te beweeg en die bokke bietjie aan te jaag.
Maar ons voel dat aangesien die bokke nie baie met helikopters te doen gehad het al nie, sal hulle waarskynlik genoegsaam pad gee vir die helikopters se geraas. Die ander probleem wat jy kry wanneer jy oor groot bome werk, is natuurlik die gevaar dat as jy uit krag uit sou raak, dan kan jy tussen die bome insak. Nou dit is iets wat ek natuurlik sal moet baie versigtig wees mee. As ons die dag baie sterk winde het, dan kan dit miskien noodsaak dat ons liewer stop, maar dit sal grotendeels afhang van hoe die bokke reageer. As die bokke goed reageer op die helikopter, dat jy dan nie so laag oor die bome hoef te gaan nie, dan sal ons kan regkom al waai die wind. Ja, wel ek het nou vrou Dirk voorgestel en nou is dit my beurt om Gideon Komsie voor te stel. Ons is neefs. En dis my neef wat ek nogal baie voor tyd het. Want as ek in die nood is, dan is hy altyd daar om my te help. Ons het in 86, met my operasie in 86, het Gideon ook saam met my hiernatoe gekom. Saam gevoel hoe Afrika werk. Saam sonder taxi met boere en draadtrekkers en goed en tassies rondgeloop en probeer hokke bou en die frustrasies van Afrika geproe. Toe het ons saam hier so 'n drukgang gebou. En Gideon, dis weer sulke tyd, né? Ja nee, ons is nou weer in Afrika. Ons het daarom nou ons stasie klaar gebou. Ons het in 86 ongelukkig kon Gideon nie saam met my die vangery meemaak nie. Hy moes ongelukkig toe Zimbabwe toe gaan. Maar toe ek die bokke in Suid-Afrika afgelaai het, toe het Gideon daar by Dr. Netling begin werk. En hy het toe die Lichtenstein hartebeeste sommer vir ons daar mooi opgepas. En Gideon, jou ondervinding met wild het eintlik basies daar begin, hè? Jy het met Dirk baie daar met te doen gehad. Ja, toe ek by hom Dirk Netling gekom het, toe het ek vir hom daar toegespan vir die Lichtensteins. En so het ek nou maar al meer en meer van die wild geleer. En hy het ook plaas op Messina wêreld gehad. En daar het hy jaarliks wild gevang in die Bouma manier. En dit is maar waar ek nou maar elke jaar bietjie meer en meer geleer het van die wildstorie. En ek het was ook jaarliks soos wat jy my opgeroep het, daar in Noord-Kaap, waar ek jou kom help het daarso. Ja, so ek meen jou, ek moet sê, jy het wraggies in die diepkant van die swembad ingespring en jy het baie gou van wild geleer. Nou Gideon, ons het saam daar in Katoo gevang en ons het saam in Kimberley en saam gepyl. So jy het elke keer as ek op jou knoppie druk, het jy gekom. Ja, en wat vir my lekker was, dit was 'n wye verskeidenheid van soorte wild wat ek al gevang het, van kameel, woestynkamele tot springbokke tot by Ja, rooibokke wat moeilik is. ja, ons het wraggies omtrent te verskyn. Pylery, Bouma, netvangery en vir rooibokke. Ons het nee, so dis hoekom ek het toe ek kom en nou veral vir die voorbereiding van die hokke. Gideon is 'n gekwalifiseerde dieselwerktuigkundige ook. So met so 'n vangoperasie het jy 'n breë spektrum van ouens nodig. So toe was ek baie bly toe ek vir Dirk vra of hy en Gideon my hand sal gee. Gideon hou die voertuie in stand. Hy help ons die Bouma opsit. Hy ry die voertuie, as ons die wild moet aflaai, weet ons is 'n verantwoordelike ou wat bokke gaan aflaai. As Gideon daar voor is by die drukgang, dan weet ek wragtig die verkeerde bok sal nie by die verkeerde plek kom nie. Gideon sorteer altyd die bokke baie mooi uit daarvoor. Hy hoef ook nie seker te maak dat die hekke voor toe is nie, want as jy vir hom 'n opdrag gegee, dan weet jy dit sal baie verantwoordelik gedoen word. En ek moet vir hom wraggies baie dankie sê dat hy bereid was om weer 'n keer so lank van sy seentjie af weg te bly. Jy moet maar vir Edward sê ons maar vir hom een van die bokke groot maak, ja. Die derde persoon wie ek graag sal wil voorstel is Dr. Dirk Netling, of soos ek hom noem, Oom Dirk. Nou moet jy sê wat ek dink. Nee Dirk, baie dankie vir dat julle ouens weer saam hier is in Malawi.
Sonder die regte span sou ek nooit so iets aangepak het nie. Ek het laas ook goeie ouens gehad. Ek het net hierdie keer 'n ander span gebruik met al jou wildvangondervinding. Maar ek moet jou sê, veral met jou positiewe uitkyk op alles, alle probleme. Jy weet, daar is nog nie 'n ou wat ek gesien het wat so min van probleme dink soos jy nie. As daar 'n probleem opduik, dan sê jy net geen probleem. Jy weet, en dit is vir my die wonderlike manier om altyd saam, ons het al teëspoed gehad. Ek het al bokke verloor waar ek vir Dirk gehelp het wat miskien in my afdeling miskien verliese was, en dan het ou Dirk maar net geglimlag en gesê dis wildvang. En daai positiewe houding in 'n wildvanger is wat die sukses maak. As 'n ou nie teëspoed kan hanteer nie, dan is dit verby. En ek moet wraggie sê, dis hoekom een ding wat hoekom ek jou saamgevat het, was net om daai positiewe bydra te hê vir daai gesindheid as 'n ou vang. Ja, maar ek dink dit geld nie net vir wildvang nie. Ek dink geld vir alles wat jy doen. Ja, As jy nie kan teëspoede kan hanteer nie, dan kan jy in elk geval nie sukses maak van enige iets nie. nee, dis baie waar. Nee, jy weet, Dirk, ek dink in 86, 87, toe jy daai keer saam met my gekom het om 'n survey te kom doen. Moet ek vir jou sê, ek waardeer dit vreeslik baie, want ou Dirk was altyd bereid om hierdie projek voluit te ondersteun. As daar iets was wat hy kon doen, het hy altyd geoffer om dit te doen. Finansieel was Dirk bereid om die hele projek vir my te borg, wat ek baie waardeer. Hy het sy voertuig gekoop, hierdie Ford 250. Hy sê nou hy het hom vir homself gekoop, maar ek weet hy het hom eintlik gekoop vir hierdie Malawi projek. Hy het nou wel 'n voertuig nodig gehad, maar hy het net die eerste verskoning gesoek om 'n Ford 250 te koop. Toe het hy hierdie pragtige voertuig met sy gooseneck